Goeienaand en welkom by Laat Aand met Pastoor Brenda, 'n rustige plekkie aan die einde van die dag waar ons net weer vir 'n paar minute stil word by die Here, ons harte voor hom bring en onthou dat hy nog steeds naby is. Vanaand wil ek praat met die persoon wat sukkel om God se goedheid raak te sien. Nie omdat jy nie glo God is goed nie, nie omdat jy nie lief is vir die Here nie, maar omdat jou lewe soms so vol en swaar raak dat jy net begin kyk na alles wat nog verkeerd is. Jy kyk na die gebed wat nog nie beantwoord is nie. Jy kyk na die rekening wat nog betaal moet word. Jy kyk na die verhouding wat nog seermaak. Jy kyk na die kind waaroor jy nog bekommerd is. Jy kyk na jou liggaam wat nog siek en moeg voel. Jy kyk na alles wat nog nie verander het nie. Jy kyk na die huwelik waar daar nog geen restaurasie is nie. En sonder dat jy dit besef, begin jou hart moeg raak. Jy weet God is goed, maar jy sukkel om dit vandag raak te sien. En vanaand wil ek vir jou sê, dit gebeur met baie mense. Dit beteken nie jy's 'n slegte Christen nie. Dit beteken nie dat jy nie 'n goeie kind van God is nie. Dit beteken nie jou geloof is weg nie. Dit beteken net jou hart is moeg en jy het nodig dat die Here jou weer help om reg te kyk. Want wanneer 'n mens lank wag of wanneer jy baie druk dra, kan jou oë maklik vassteek op wat kort kom. En daarom het ons nodig dat God weer vir ons help om reg te sien in ons situasie. Jy sien die deur wat toe is, maar jy vergeet van die deure wat God al oopgemaak het. Jy sien die een ding wat nog nie gebeur het nie, maar jy vergeet van al die kere wat God jou gedra het. Jy sien die probleem voor jou, maar jy vergeet dat jy al deur dinge gekom het wat jy gedink het jy nooit sou oorleef nie. Psalm 34 vers 9 sê: "Proe en sien dat die Here goed is." Daardie vers sê vir my iets baie moois. Soms moet ons weer kyk. Ons moet weer stadig begin kyk en raak sien dat die Here vandag ook in ons situasie is. Miskien was sy goedheid vandag nie groot wonderwerk nie. Miskien was dit net dat jy krag gekry het om op te staan. Miskien was dit iemand wat op die regte tyd vir jou 'n boodskap gestuur het. Miskien was dit 'n oomblik waar jy kon asemhaal. Miskien was dit jy wat nog 'n dag deurgemaak het. Al het jy gedink jy gaan dit nie maak nie. Al daardie dinge tel. God se goedheid is nie altyd groot en dramaties nie. Partykeer is dit stil, partykeer is dit eenvoudig, partykeer sien jy dit eers wanneer jy ophou jaag en terugkyk. Klaagliedere 3 sê die Here se liefde hou nie op nie en sy goedheid is elke môre nuut. Elke môre. Dit beteken vandag se swaar het nie God se goedheid gekanselleer nie. Jou trane het nie gemaak dat God weg is nie. Jou vrae het nie beteken dat hy jou gelos het nie. Hy is nog daar. Miskien het jy vandag nie alles gesien nie, maar hy het jou steeds gedra. Jy het dalk nie die antwoord gekry wat jy wou hê nie, maar hy het jou nie alleen gelos nie. Jy het dalk nie die deur sien oopgaan nie, maar hy het jou krag gegee om aan te hou, vashou. Jy het dalk nie verstaan wat hy doen nie, maar hy was steeds besig om te werk. En vanaand wil ek jou bemoedig. Vra die Here om jou oë weer oop te maak. Nie om voor te gee alles is reg nie, nie om jou seer weg te praat nie, maar om weer raak te sien dat die swaar nie die enigste ding in jou lewe is nie. Daar is nog genade, daar is nog mense wat omgee, daar is nog gebede wat oor jou gebid word, daar is nog krag vir vandag en daar is nog 'n God wat naby jou is. Soms moet ons net sê, Here, ek sien op die oomblik net wat verkeerd is. Help my om weer u goedheid raak te sien. Want wanneer jou hart moeg is, kyk jy anders. Jy kyk deur pyn, jy kyk deur teleurstelling, jy kyk deur bekommernis en daarom het ons die Heilige Gees nodig om ons weer te help sien wat ons mis. Miskien is vanaand se eerste stap Net om terug te dink aan een ding waarvoor jy dankbaar kan wees. Net een ding. Nie omdat alles perfek is nie, maar omdat God steeds goed is. Miskien kan jy vanaand sê, Here, dankie dat U my deur vandag gedra het. Dankie dat ek nog hier is. Dankie dat U my nooit los nie. Dankie dat U goed bly selfs wanneer ek sukkel om dit te sien. En dit is waar ons vanaand begin. Nie met voorgee nie, maar met 'n eerlike hart wat vir die Here sê, help my om weer raak te sien dat U goed is. Kom ons bid saam. Papa Vader, ek bring vanaand elke persoon voor U wat sukkel om U goedheid raak te sien. Here, U sien hulle hart, U sien die druk, die bekommernis, die wag, die trane en die dinge wat hulle moeg gemaak het. Vader, ek vra dat U vanaand hulle oë weer sal oopmaak. Help hulle om nie net te kyk na wat nog verkeerd is nie, maar ook na wat U reeds in hulle dag vir hulle gedoen het en waardeur U hulle reeds gedra het. Here Jesus, herinner hulle aan die kere wat U hulle al deurgebring het. Herinner hulle aan U liefde. Herinner hulle dat U nie weggegaan het nie. Heilige Gees, bring vrede in hulle hart. Help hulle om die klein tekens van God se goedheid raak te sien. Die krag vir vandag, die mense wat omgee, die gebede wat hulle dra en die wete dat God nog steeds naby is. Vader, help hulle om vanaand met 'n rustiger hart te gaan slaap, nie omdat alles klaar gefiks en opgelos is nie, maar omdat hulle weer kan onthou, U is goed en U is by hulle. Ons bid hierdie alles in die naam van Jesus Christus. Mag die Here jou vanaand help om sy goedheid weer raak te sien, selfs in die klein goedjies wat jou hart amper gemis het. Geseënde aand. Shalom.